Van dieper te gaan in die woord vandag. Julia. Dis gewoon een stemmetje. Dis my nie te min 'n voorreg altyd om die woord van die Here te hoor. En ek weet nie of dit met jou so is en met my nie, maar die dag as jy voel jy wil nie Bybel lees, is die dag as jy moet lees. En die dag as jy voel jy wil nie, is die dag wat die Here vir jou oorwinning wil gee en die Bybel wil dit nie hê nie. Hy haat dit, hy haat God, hy haat sy woord, en of jy dit wil weet of nie, hy haat jou. Behalwe as jy hom behoort, hy haat jou anyway, maar hy doen niks aan jou nie. Jy gaan saam met hom help toe en hy weet dit. Maar as jy aan Christus behoort, as jy aan God behoort deur Christus, het hy 'n vyand geword. Hy haat jou. Hy haat jou vir wie jy is. Hy haat jou vir wie jou God is. Hy haat jou God bo alles. Hy haat Jesus en hy haat jou. Kind van die Here, verstaan dit vandag. Dat die vyand wat rondloop soos 'n brullende leeu, haat die kinders van die Here. Hy haat die uitverkorenes. Hy sien sy tyd raak min. Hy sien God so rosie is 'n minuut voor 12. Hy sien die glas loop leeg. Hy sien tyd loop uit. Hy sien die profetiese woorde in plek. Hy sien dinge gebeur in plek. Ek kyk so lees 'n berig dat selfs die ongelowiges wat so pessimisties en skepties oor die laaste dinge was, selfs Christene skielik begin sien hoe die ding wat die Bybel alles sê fisies, werklik, in real time, besig is om in plek te val, presies soos God het oor duisende jaar, deur sy profete vir ons gesê. Dis jou saak dat die Here nie reg is nie, dat ek vir jou sê, jy stuur af op 'n afgryslike ewigheid, 'n afgryslike ewigheid, maar ek seker vandag, dat jou saak met God is reg, dat jy jou bekeer het van jou sonde, en dat jy Jesus vertrou as jou saligmaker. Bottom line, dis jou intrapslag. Jy kan ek enige preek luister en jy kan sê, dit was 'n mooi preek, maar my broer en my suster, as daai preek nie in jou hart vasgemaak is deur God en lewige Gees, deur die Gees nie, gaan daai woord niks vir jou doen. Dit gaan mooi wees vir jou ore en mooi wees vir jou verstaan. En jy gaan jou kop, ek sê, pastoor, is 'n mooi preek. Maar dit gaan nie noodwendig jou lewe verander nie. Jy sien, jou lewe kan eers verander, wanneer die Gees van die Here jou lewend gemaak het. Hier is belangrik. En hierdie skrifgedeelte Matteus 24 wel bekend. Ek self het al male sonder taal hierdie skrif gepreek. En die Here het dit sterk op my hart gelê om hierdie woord dieper uit te breek vir u vanmôre, sodat u kan die gevaar sien van die tyd waarin ons leef. Dit is vir my verbuisterend. Dit is eintlik vir my onverstaanbaar hoe baie mense wat kerke vol sit, die tekens van die tye nie kan lees nie. Hulle kan dit nie sien nie. Hulle sien nie wat gebeur nie. Hulle ervaar nie meer die Gees nie. Hulle soek antwoorde oral op die internet. Terwyl God se Gees reeds in hulle hart vir die antwoord gegee het. Gaan soek hulle predikers wat nie van God af is nie, om vir hulle te leer wie God is. Terwyl ons die Bybel het, terwyl ons die Gees van die Here het, kind van God, bo alles, het jy die Gees. Want sonder die Gees bly hierdie 'n onverstaanbare boek. Sonder die Gees van God sal jy hom nooit kan verstaan. Maak nie saak hoeveel preke 'n pastoor vir jou preek, hieruit nie. Jy sal tot 'n mate met jou verstand kan historiese dinge verstaan, maar jy sal die dieptes van God nie kan ken nie. Jy sal nie die salwing van die Heilige Gees hê nie, en jy gaan nie die Here hierin sien nie. Jy gaan 'n verstandelike, intellektuele verstaan van die Here hê, maar jy gaan nie 'n hartsverandering hê nie. Dis hoekom jy nog in sonde lewe. Dis hoekom jy jou nog nie bekeer het nie. Dis hoekom jy nog allerlei verslawings het. Dis hoekom jy nog vloek. Dis hoekom jy nog pornografie kyk. Dis hoekom jy nog slaap voordat jy getroud is saam met iemand. Dit is hoekom jy seksueel losbandig is. Dis hoekom jy onrein is. Dis hoekom jy hierdie dinge nog doen. Want die Gees van die Here is heel moontlik, desmoontlik nog nie 'n veranderende goddelike krag in jou lewe geword nie. Hoor die woord van die Here vanmôre.
verloor. Jesus sê daar in Openbaring 2:3, wanneer hy praat met die 7 gemeentes, hy sê, wie 'n oor het, laat hom hoor. Dit beteken nie almal het 'n oor nie. Dit beteken nie almal wat hier voor my sit, gaan van noodwendig vandag 'n oor hê nie. Vir baie mense is die geestelike goed. Net, dit gaan net oor, dit gaan net voorbij. Dit kry nie 'n plek, kry nie 'n vaste plek. Vir baie mense gaan die boodskappe net eenvoudig spreekwoorde bereik wat in 'n ander oor uit. Kom net is by jou tyd. Ek kan nie. Jawel. Dis aan persoon lees nie. As jy die Heilige Gees in jou staan, is dit tussen jou en God. As jy hom wil bekeer, is dit tussen jou en God. As jy Jesus as die verlosser wil hê, is jou keuse is tussen jou en God. Dis hartverskeurend, natuurlik. Dis die verskriklikste ding wat 'n mens kan oorkom, is om ewigheid in te gaan sonder Jesus. Dis die allerverskriklikste ding wat kan gebeur. As jy vanmôre hier sit en jou gedagtes is op 'n ander plek, dan wil ek voorstel dat jy nou met die hulp van die Heilige Gees daardie gedagtes as 'n ware in kan trol, en hokse toesluit, vergeet daarvan en konsentreer wat die woord van die Here sê. Kom ons lees daar is skrifgedeelte uit Matteus 24 vers 3 tot 14. Die lees as volg. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, watter sal hierdie dinge wees en wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld? En Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie, want baie sal kom onder my naam en sê ek is die Christus, en dit sal baie mense mislei. Julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë, pas op, moenie verskrik word nie, want dit alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge, hoor wat sê Jesus, is die begin van die smarte. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak, en julle sal deur al die nasies gehaat word, ter wille van my naam. Dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. Baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Tot sover. Hierdie skrifgedeelte is miskien vir 'n week moeilik om te verstaan, want die Here Jesus is besig om van twee gebeurtenisse te praat. Hy is besig om te praat van die verwoesting van die tempel, wat ek dink sy reg het 40 jaar later plaasgevind het, na Jesus opgevaar het en die tempel verwoes. Die Here het gesê, nie 'n klip gaan op die ander klip lê, onthou julle daai? Nie 'n klip gaan op die ander klip lê, en hulle gaan verstrooid word. Ons weet dat dit het gekom, die Romeine het gekom, en die tempel was verwoes, en die Romeine het kom oorneem, en op 'n stadium sê Jesus, dat wanneer daar die vervloeking staan in die heiligdom, en dan moet julle weet, is die tyd naby. Maar ons weet, dis 3,5 jaar later, wanneer dit gaan gebeur, ons gaan nie hier wees nie. Tensy jy besluit, jy wil hier wees. Want as jy Jesus nie wil ken nie, jy wil jou nie bekeer nie, jy steek nie vir jou sonde, is dit fyn, is reg so, maar jy gaan bly, en jy gaan deur hierdie verskriklike vraag van God gaan. En as jy die Here nou nie wil dien nie, hoe gaan jy hom dien in die groot verdrukking? Ok, so hoor hierdie dinge, ek wil nie julle moet eskatologies deur mekaar laat nie.
Julle wat eskatologie bestudeer, sal dit nie vreemd klink nie. Ek verduidelik dit maar vir die leke, dat die Here Jesus praat hier van twee goed. Hy praat van die fisiese tempel, wat 40 jaar na hierdie gebeurte afgebreek gaan word, waar hy sê, julle moet na die berge toe vlug wanneer dit gebeur. Ons weet dit, hulle het dit nie gedoen nie, hulle het nie geluister na die waarskuwing nie, hulle het saamgekloek gebly in Jerusalem, en toe hulle saamgekloek gebly het, omdat hulle ongehoorsaam was aan die Here, het die Romeine gekom en daai plek verwoes. En ek weet nie hoeveel mense het weet, en hulle kon gevlug het, as hulle wil. Maar die Here Jesus praat hier van iets anders. Jy sien die disippels dink hulle vra vir die Here 2 vrae, maar eintlik vra om 1 vraag. Hulle wil weet wanneer is die volëinding van alles. Die rede hoekom hulle dit vra, is hulle het gedink, as Jesus nou sê dat die fisiese tempel, die gebou wat hulle gehad het, gaan afgebreek word in hulle leeftyd, dan beteken dit die einde van alles gaan aanbreek, want vir 'n Jood was dit, as die tempel verwoes word, everything's finished. Hulle het nie verstaan, daar is duisende jare wat gaan 'n kerktydperk wees, hulle het dit nie geken nie, hulle het nie daar openbaring gehad nie. Maar Jesus kom, en hy antwoord het vir op so 'n manier, tweeledig, hulle dink hulle vra 2 vrae, maar vra ek net 1 vraag. Afgeskoot. Hulle dink hulle vra 1 vraag, en hulle vra 2 vrae. Om ek herhaal, hulle dink hulle vra 1 vraag. Hulle dink die verwoesting van die tempel en die koms van Jesus is 1 gebeurtenis. Ons weet dit is nie. Die Here kom daar en hy sê vir hulle, hierdie dinge wat julle sien gebeur, hierdie wêreld gebeure wat selfs in hulle tyd al besig was om te gebeur, moet gebeur. Wat sê die Here? Alles tussen Adam en die laaste Adam, Jesus, gaan sy mense swaar kry, gaan sy mense vervolg word, gaan die vervloekte klimaat, storms, aardbewings, daai goed gaan plaasvind, tornado's, skepe gaan, verstuwende berge, hierdie goed gaan gebeur. Dis deel van die effek van sonde, mense is deel van die effek van die sondige natuur van die mens, die sonde in die tyd van Eden, en die feit dat ons almal sondaars is. Maar dit gaan al meer en meer teen 'n groter tempo, al vinniger gebeur, sê daar gebeur nou meer aardbewings in 'n dag, dink ek, as wat 10 jaar terug in 'n jaar plaasgevind het. As 'n paar duisend aardbewings elke dag op die aarde, elke dag. En klein tot groot, ons lees nie van kleintjies, ons lees van die aarde. Ons hoor van die groot aardbewings, die 6.5 op die rigterskaal, van hulle hoor ons. Dit gebeur, die Here sê, maar moenie dat dit julle ontstig nie, moenie dat dit julle ontspoor nie. Weet jy wat is vir my eintlik half 'n sware ding in my hart? Is hierdie feit dat elke keer, as daar 'n bloedmaan is, is dit dier. As daar 'n rooi rivier iewers is dit dier. As die Efraat opdroog, is dit dier. Mense moet ophou om God in hulle timeframe te probeer indruk. Om namens God te probeer besluit wat God net hy alleen besluit, nie is die seun nie. Nie is die engele nie. Ons het die kennis van die tyd. Ons kan sien tyd loop uit. Ons kan sien die Here se koms is naby. Ons kan dit sien. En weet jy hoe lank al sien ons dit? Meer as 2000 jaar. Maar, so, hou met die maar in die daad. Goed. Hy sê, al die dinge is die begin van die smart. En dan, hier kom die Here en hy begin van groot verdrukking praat en hulle verstaan dit. Sy gehoor van daai tyd, ja, hy kloukie in die oor kry. Maar begin hy sê, maar al die dinge is die begin van die smart. Hy sê so, van die sondeval tot daai tyd wat hy met sy disippels praat, is hierdie dinge teenwoordig. Daar's oorlog, daar's gerugte van oorlog, daar's aardbewings, daar's vloede, daar's brande, daar's verstewende berge, daar's sterk winde, daar's skepe wat vergaan, daar's rowwe see, al daai goed, dis niets nie. As jy nie goed die begin van die smart is, wat sê die Here?
Hy sê, hierdie goed gaan al hoe meer en meer word, maar dit is die begin, en as iets begin, dan bou dit ons momentum op, dit is so as hierdie smarte nog altyd daar is, en het bou momentum, dan word al hoe meer en meer en meer, soos wat ons vandag sê, jy sê tornado's in Suid-Afrika, elke jaar is daar 2 of 3, ek kyk as tornado's, wildvreemde ding wat jy gehoor het van, nooit beleef het nie. In my tyd het ek nooit sulke sterk winde, sommer net sterk winde beleef as nou. Die aardbewings wat ons van hoor, is all over the place. Elke dag is daar meer as 'n aardbewing in die wêreld. Elke dag is daar seker 4 of 5 aardbewings. Soos ons hier sit, is daar 10 teen 'n aardbewing nou. Miskien nie so groot nie, miskien is die boekelboom, as dit verby. Of het skip by die gebouwe val. Hoe dit ook al sê, is verspelende berge. Die sleutelings van die sê, San Francisco, dis nie of hy gaan val, dis wanneer hy gaan val. Want hy is op die groot San Francisco die San Andreas breek. En soos ek laatstede verduidelik, dit is 2 tektoniese plate wat so teen mekaar druk. Nou as jy is wat mamasman is, as jy 2 ijstersake dingetjies teen mekaar druk, gaan jy so maak, dan skiet hy verby nie. Dis wat 'n afbeelding veroorsaak. Daai 2 tektoniese plate druk teen mekaar en hy word pressure op, totdat die een boel op die ander inskuif. As dit gebeur, dis wat word aardbewings veroorsaak. Onder andere, as die ander deel is ook, die speel die derde en so. Punt is, dit gebeur meer en meer, ons sien dit, ons hoor daarvan, die mense is vol daarvan. Ok, hier is die al die dinge is die begins van die smart, en dan sal jy hulle oorgeen, hy praat met groot verdrukking, hy praat met die Jode, hy praat hier met die Jode, hy is besig om die Jode te praat. Want hy het nog nie sterf nie, hy is nog nie verheerlik nie, hy praat hier met die Jode, hy sê vir hulle, maar dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak, en sê julle sal die nasies gehaat word ter wille van my naam. En julle vir my sê, wat sien julle gebeur in die Midde-Ooste vandag? Jood het 'n vloekwoord geword. Jood is 'n mens om te haat. Selfs die ouens wat in die regte politiek is, nie as die regte politiek is, selfs die ouens wat in die regte politiek is, begin die Jode haat. Die Jode haat is onbeskryflik, ons verstaan nie hoekom. Die mens kan nie verstaan hoekom nie. Israel is 'n piepklein landjie. As jy 'n cricketbal hard genoeg staan, slaan hom uit as daar. Hy is klein, en so klein, maar hy is klein. Is nou nie niks. Dit is nie technologie. As jy daarop voor moet dit, maar dit is nie wat ons het. Dit is nie goud, so, platin. Al my goed nie, paar goedjes wat hulle het nie genoeg om enige ander land begeerte te gee. Jy sien, het gaan alles terug na Ismael toe, het gaan alles terug na die grond wat hulle glo is hulle sin in Islam, wil vandag die grond hê, want hulle glo is hulle grond, hulle glo Allah, en vir hulle die grond gegee, ons weet Allah, is nie die God van die Bybel nie, asseblief, hy is nie God nie. Hy is nie God nie. En as jy sê hy is God, verloon jy jou God. En as net een God, is die God van die Bybel, en as net een naam, vir ons gegee ter wie ons gered kan word, en sy naam is Jesus Christus, wat die moslems erken as 'n profeet, maar nie as God nie, selfs die Jehovah's Witnesses. Hulle het die Here Jesus verloon, hulle het van die genade verval, hulle is weg van God af, want hulle ontken die godheid van Jesus, wat gesterf het aan daai kruis. Dan ek jou vra, as jy twyfel, wat maak jy vandag hier? As jy twyfel, wat gaan jy doen as jy aansit by daai tafel? Daar is net een ware lewende God, die Bybel sê dit, en die Bybel getuig van homself. Die Koran is geskryf deur een man. Die Bybel is geskryf deur 44 authors.
oor 'n tydperk van 1600 jaar, in verskillende plekke in die wêreld, verskillende eeue, niks van mekaar geweet nie, en hulle almal het van Jesus getuig. Besluit vandag, soos in Josua wie jy wil dien. Die gode alle kan jy vra of gaan jy kom en sê ek en my huis, ons sal die Here dien. Want die Here het sulke mense nodig wat kan staan in hulle geloof en staan in die waarheid en nie so links en regs en so maklik van hulle geloof afgegooi word deur elke wind van lering en elke valsheid wat daar buite opgeskep word soos pudding deur Satan homself nie. Praat van geloof wat Jesus ontken. Natuurlijk nou. Nie allemaal daaroor net sleg. Ons gebruik het ook. Maar wees wys, kind van die Here, vandag is 'n waterbreek en 'n waterscheiding vir mense wat hier sit. As jou saak met die Here nie reg is nie, dan loop jy vandag nie by daai deur uit. As jy die Heilige Gees sal hoor in jou hart, loop jy nie by daai deur uit nie, want jy het geen garantie dat jy ooit weer daai kans gaan kry. Ek is jammer ek moet vrees gebruik. Maar ek wil nie vrees as 'n motivering gebruik nie. Maar ek wil vir jou sê dat die Here Jesus het vir jou betaal aan hy kruis. Hy het die volle prys vir jou sonde betaal. As jy onheilig wil lewe, is dit fyn. Hy gaan jou los, maar jy gaan die prys betaal en jy gaan voor die wittroon oordeel beland. En jy gaan vir jouself verantwoording moet doen, want jy het die middelaar wat in jou plek wil staan, wil jy nie hê nie, jy het hom verwerp en jy het hom weggegooi, en daarom het jy nie 'n verlossing nie, en is jy onder die bloed, as jy besluit dat jy sal nie, dat die Here vir jou sê hoe jy moet leef nie, by al mens, doen dit, maar hoor die woord van die Here. Here aan toe, agter niemand aan. Here aan toe, agter niemand aan. Hy het gekom, hy het prys betaal, en die bevel is daar, volg my. Jy sal, of jy sal nie. Dis al. En as jy nie sal nie, bid ek dat die Here net iewers vir jou geleentheid vir berou gee. En ek kan nie berou in jou hart plaas nie. Ek kan nie na Jesus toe trek nie. Net Vader kan nie doen. Maar hier is die woorde van Vader. Hierdie skrif wat ek gelees het, is die woorde van Vader homself. En Jesus is wonderbare raadsman, sterke God, ewige Vader. En as baie families in die tyd van Jesus, of net nadat hy weg is, was vandag baie meer families. Het is maklik vandag om iemand te mislei. Ons het sosiale media, wat er ook deur so groot soos 'n waalhuis is, maar enige iemand deur die wêreld. Klein en groot. En ek is jammer en bevrees om te sê dat ons mense ken die Bybel so swak, dat hulle gevang word deur die wolwe en skaapklere, en onthou die duiwel kom soos die duiwel, of kom hy soos 'n engel van die lig? Hy kom soos 'n engel van die lig, sê die Bybel. Hy kom soos 'n engel. Die duiwel lyk nie soos die duiwel as hy by jou toe kom nie. As jy sê, slaap maar saam met jou boyfriend, is so kan jy vir getroud te wees nie. Is liefde, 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 God is God vir liefde, is alles liefde. Kom lief hy vir jou. Kom lief hy vir jou. Hy sê nie vir jou dat jy 'n vloek geplaas op die vrou nie. Jy het 'n vloek op hy vrou geplaas, maar hy vrou het 'n vloek op jou geplaas. Nou die meisie gaan die vloek met haar dra vir die res van haar lewe. En hulle kinders gaan die vloek dra vir die res van hulle lewe, tensy jy jou bekeer. Bekering changes everything. Wanneer jy jou tot God bekeer, dan is hy getrou en regverdig om jou te vergewe en jou van alle ongeregtigheid te reinig, asof jy dit nooit gedoen het nie. Maar as jy daarin bly, mense kom
kom na my toe en sê, pastoor, ons bly al jare saam, ons is happy saam. As jy net kan sien wat in die geesteswêreld gebeur, as jy net kan 'n blik kry van wat gebeur in die gees, wanneer 'n meisie haar liggaam vir 'n seun gee, en dit is nie in 'n verbond met God nie, met al die geeste wat hy laaitjie aan 'n kontak mee was, kom op jou. En al die geeste wat hy meisie in kontak mee was, kom op jou. En die Here sal jou saam bly, verhouding nie seën nie. Hy sal nie, nooit nie, nooit ooit nie. En as daar kinders gebore word uit so 'n verhouding uit, dan word hulle in daardie vloek van onheiligheid gebore. En jy dra jou sondes en jou onreinheid oor op daai kind. En as daai kind nie bekeer nie, en jy nie bekeer dat daai vloek gebreek kan word nie, then it becomes a generational curse. Dit is tyd dat ons in die gees kan raak, dat ons hierdie dinge kan onderskei. Dat die gees van die Here hierdie dinge vir ons kan oopbreek, sodat ons kennis en insig in die geestelike wêreld kan kry, sodat ons kan weet hoe ons moet lewe. Jy sien, Jesus beskryf algehele wêreldtoestande voor sy koms, maar ons, kan die eerste 6 versies is nie op ons van toepassing nie, want dit is klaar verby. Ons moet begin aandag gee hiervan vers 9. Dis die groot verdrukking, dan is ons al weg, né? Dan sal baie tot struikel gebring word. Hulle gaan mekaar verraai. Hulle gaan mekaar haat. Dan klas in my lewe so baie verraad en haat binne in die kerk gesien. As nou, dan kyk ek op sosiale media. Elke ou het die waarheid, en elke ou verkondig die waarheid. Maar verdra hom soos 'n goddelose barbaar. Hoe kan die gees van God in hom wees? Hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat die gees van die Here 'n so 'n persoon kan wees wat net wil bekry, vol haat en bitterheid en hulle sê mekaar sleg, soos wat wêreldlinge mekaar nie kan sê nie. Net omdat hulle teologies verskil oor iets, jy mag teologies verskil. En jy daar kan reg wees en daar kan verkeerd wees. Maar waar is die vrug van die gees van hom wat dan ook konsys reg is? En so mense kan nie goed onderskei nie. Hoekom nie? Want hulle lees die Bybel nie. Almal nie. Hoekom kan ons groot mense nie onderskei nie? Hoekom is ons ouer mense nog nie teen hierdie tyd ware ouderlinge na wie die jong mense kan gaan en in sy teenwoordigheid God en sy waarheid en die gees beleef en ervaar nie? Want daar is nie meer baie geestelike volwasse mense in hierdie wêreld nie, want mense het liefhebbers van hulle self geword, hulle het liefhebbers van entertainment geword, hulle soek dit in die wêreld, hulle soek dit in die kerk, en hulle wil nie die waarheid van die evangelie van die Here hoor nie. Want die vlees hou nie daarvan nie, die vlees haat dit, die vlees wil nie verander nie, en omdat die vlees nie wil verander nie, weerstaan hulle die woord, en hulle weerstaan die gees, en hulle groei nie, hulle word nie beter nie, en uiteindelik verloor hulle liefde vir Jesus. Daai prys wat Jesus betaal het, was nie sommer net so 'n prysie nie. Daardie bloeddruppels wat hy gesweet het in die tuin van Getsemane, was nie sommer maar net so nie. Dit was nie maar net nog iets wat hy gedoen het, dankie Here, ek is so bly ek gaan nie moet doen. Dit is hoe oppervlakkig mense se godsdienstbelewenis geword het. Daar is nie diepte nie. Dis oppervlakkige entertainment, oppervlakkige musiek, oppervlakkige prediking, oppervlakkig, alles is oppervlakkig. Alles lyk mooi, alles klink mooi, dit lyk mooi, dit is pragt en praal, en dit is net soet en sweet, maar daar is niks diepte meer nie. Daar is nie meer Heilige Gees diepte in ons lofprysing en aanbidding nie. Daar is nie meer Heilige Gees diepte in die prediking van die woord nie. Daar is nie meer Heilige Gees werkinge in die mense van lewens van mense, vir genesings, vir verlossings, vir bevrydings van sataniese mag
verwagte nie. Waarom nie? Want die kerk het hulle liefde vir Jesus verloor, en dis presies wat die Here Jesus sê in Matteus 24. Hy sê, omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste afkoel. Wil jy daai mens wees? Wil jy speel met die genade wat die Here elke oomblik van elke dag op jou uitstort? Elke oproep, elke aanmoediging, elke vermaning, elke voorsiening, elke bederf. Wanneer gaan ons sien dat God is geduldig met ons, hy wil nie dat een verloor moet gaan nie. Wanneer gaan jy reageer? Of gaan jy hier uitstap en sê, dit was 'n mooi preek, maar dit gaan niks aan jou lewe doen nie, want ek kan nie vir jou help nie. En dit is 'n bron van diepe ontsteltenis vir my. En ek dink enige predikant, dis 'n bron van diepe ontsteltenis om te sien die woord gaan nie in nie. Dit breek nie meer deur nie. Mense het hulle harte verhard teen die ware evangelie. Hulle hardloop agter elke sektes en ouens wat nonsens praat aan. Wanneer dit kom by die ware evangelie, dan is hulle harte toe. Hulle harte het verhard geword en hulle kan nie meer glo nie. Ek's bang vir dit. Ek's benoud vir dit. Wie sê die Here Jesus self? So tussen hakies. Dis nie Matteus wat die praat. Hy parafraseer die Here Jesus Christus. Dis Jesus wat die praat. Omdat die ongeregtigheid vermeerder. Broers, het ons nodig om te, susters, ons nodig om te praat oor die ongeregtigheid in ons nie. Het ons nodig om te praat oor die morele verval van samelewing. Het ons nodig om te praat oor die seksuele losbandigheid. Het ons nodig om te praat oor die vleeslike verslawings. Het ons regtig nodig om te praat van die liefde wat ontbreek, kerke wat leeg is. Het ons nodig om te praat oor die vlak en die flowe evangelie, the feel good gospel. If it doesn't make me feel good, I don't want it. Kan ons mense nie die tekens van die tye lees nie? Kan ons mense nie in die gees inkyk wat besig is om te gebeur nie? Mense laat lei hulle so skape na slagting. Ons kinders word verlei so skape na slagting. Want ons kan nie meer onderskei die dinge waar dit op aankom nie. Ons kan nie meer onderskei wat sê die woord, wat is die woord besig om te sê, wat is Jesus vanmôre besig om te sê. Hy sê dit is wat gaan gebeur. Hierdie oorlog, hierdie aardbewings, dit moet gebeur, is die begin van die smarte. Julle gaan oorgegee word aan verdrukking. Die hele wêreld gaan julle haat. Daar's nie 'n land wat vandag omtrek, daar's 'n paar. Maar die meeste lande in die wêreld haat Israel. Hulle weet nie eens dis omdat hulle die God van Israel haat nie. Hulle weet nie eens dit gaan nie oor Israel nie. Dit gaan oor hulle hart vir God, want hulle is kinders van die duiwel. Ons is bang om sulke goed te sê, want ons wil tog net nie aanstoot gee nie. Tog net niemand aanstoot gee nie. Ek sê baie harde ding en ek kon nie verstaan in die sin en lig wat ek sê. Baie ouers het hulle kinders lief tot in die hart. Hulle dink dis liefde om 'n kind te leer. Hulle dink dis liefde om 'n kind te tug nie. Hulle dink dis liefde om 'n kind te los soos hy of sy wil lewe. Hulle dink dis liefde om 'n kind al haar of sy sin te gee. Hulle dink dis liefde. Hulle dink hulle kinders kan onderskei. Hulle kinders kan nie onderskei nie. Hulle dink dis liefde wanneer hulle kinders toelaat om vir hulle te sê wat hulle wil doen. Dit is hoekom die samelewing verval. Dis hoekom die autoriteit van die Bybel nie meer autoriteit is nie, want daar's nie meer autoriteit in die huis nie. As 'n kind nie meer autoriteit in die huis beleef nie, hoe op aarde gaan jy die autoriteit van God leer? Ons kinders word ingeënt
ingeënt teen God en sy woord. Die Here word belaster, hy word gevloek in alles wat jy aan kan dink. Hy word belaster en gevloek, en die duiwel skep op, en die kinders van die Here sit aan met dieselfde tafel, en hulle eet wat die Satan vir hulle opgeskep het. Dan wil hulle Sondag hier kom, 1 diens 'n week, en dan wil hulle kyk of hulle weer geestelik kan raak. Kind van God, what goes in comes out. Dit waarmee jy jouself voel, is wat jou lewe gaan vorm en jou toekoms gaan bepaal. Dit wat jy toelaat om in te kom deur die oë vanaand en die ore, dit gaan jou vorm, dit gaan jou mind opmaak, en dit gaan jou van die Here afvallig maak. Dis daai goed. So wat moet ons doen, Here? Ons hoor, Here, ons liefde vir U. Ons wil nie daai mens wees nie. Ek wil dit nie wees nie. Jy wil dit nie wees nie. Hoe lang gaan jy vir die duiwel grondgebied gee? How long are you gonna keep on doing the same evil thing but expect God to bless you? Het jy al gesien wat hy ons, wat hy ons oormaak? Alle beloftes van God is met alle leiders vandaag. Is goed so, baie woord. Daar is 'n voorwaarde by elke belofte. Gaan lees die voorwaardes en dan ondersteun die hulle. Kom ons sê jou beloftes is in geel, dan vat jy 'n oranje highlighter en jy ondersteun die voorwaardes vir daai belofte in oranje. Dan gaan jy sien nothing. As geen scenario maar ek kan leef soos ek wil en God is onder 'n verpligting om sy beloftes vir my te gee. Jy kan dit proclaim en neem tot die pinkes in jou gesig, it's not gonna happen. Want jy moet in die wil van die Here wees. Jou hart. Kind van God, jou hart. Jou hart moet aan hom behoort. Jou lewe sal bewys of jou hart aan hom behoort of nie. Kyk, tweede doelwit ek in my lewe gehad het, en ek was 18. Ek het letterlik weggeklim van. Ek het elke dag weggeloop. In Gouwsberg, en ek die kant gebly daar in Nantewiel wegsig. Sit ek Pretoria Noord gebly, die ander kant. Ek sal elke dag my wegklim. Net om daar uit te kom. Want sy is in die hart. Vandag moet die mense so wat smeek. Mense so wat smeek. En toch asseblief net die Here toe te laat om jou wil. Het jy al gewonder hoekom as jy nie aan jou levende profeet? Hoekom as jy nie aan jou levende profeet? Wil jy laat? Hy wil profeet, jy wil laat. Ja, hy het gehou, hy het getree, kan maar nie, jy hoor. Niemand het na die prediking van Jeremia geluister. Hier is dan nog mense wat luister. Niemand na hom geluister. En dat was die uiteindelijk. Israel en Juda was weggevoerd. Jeremia was weggevoerd. Wat 'n hartseer dat ons weer terugkeer na daai tye waar mense net nie meer lag gee. Pastore sit in meetings, ek sit in meetings, dan sit nou brainstorming meetings met my kollegas. Joh, wat kan ons doen, jong? Wat kan ons doen om die kerk vol te kry? Mense wil nie kom hier, wat kan ons doen? Wat soort 'n nuwe triek kan ons uithaal? Wat soort 'n nuwe program kan ons loods? Wat kan ons nog doen? Ja, dan moet iets wees wat ons kan doen. Wie het die Here gedoen? Die Here het gesê, volg my, en dan loop hy. Hoeveel keer moes iemand jou al smeek? Pleit, so wat. As ek nou sê, jou
net as die skoen pas, né? Hoeveel keer moes jy al knalend gemotiveer word om asseblief tog nie die Here te dien? As dit jy is, wil ek vir jou sê, vers 12 van Jesaja 24:4. En vat hierdie woord vanmôre vir jou, omdat die ongeregtigheid vermeerder word, wat ons nou sien gebeur. Nie sal die liefde van baie verkom nie. Die Here Jesus praat hier, nie Matteus nie. Die Here Jesus sê, in die laaste dag, net voor die weggaan, as jy nou hierdie gedeelte ken, sal die liefde van die meeste kerkmense verkom. Nie gelowiges nie, hulle nog nie liefde gehad nie, is plek. Die liefde van die meeste wat in die kerk is, gaan so koud word, dat hulle gaan leweloos en geestelik dood gevang word, wanneer Jesus kom. Ons moet daarteen stry. Natuurlijk kan ons nie daarvoor werk nie, maar ons kan ons daarvan bekeer, kan ons nie. Ons kan sê, Here, kom met ek, dit nie ek wees nie. Here, kom, maak my wakker, en dan moet ek aanmeld vir diens. Ek het net terug 'n vergelyking getref, jy al gevoel die honger is, ek sê honger, jy wil nie eet. Jy sê jou vrou of jou ma of jou pa, jy moet iets eet. Ja, oké, eet jy nog iets en skielik is jy honger. Dan eet jy weer lekker. Ek sê altyd, kinders word nie gebore met die begrip om ons op te sê, ons leer dit op te sê. En dan moet ons ook op te sê later. Wat ook al vir jou lekker is, wat hoeveel te motiveer om te eet. As jou, die ding wat jy die liefste voor is 'n mango is, en daar lê 'n appel en 'n peer en 'n lemoen en 'n mango. Wat gee voor? Jy gaan die mango vat, jy gaan oor alle ouens spring om daai mango uit te word. En jy soek hier aan goed nie. As die woord al ooit voelt soveel. As die woord nog soveel dat jy just cannot stop, jy kan nie ophou nie, jy moet eet. Of moet jy jouself dwing om die vers te lees. Ek luister na die koue prediking, ek luister na prediker. Ek wil nie meer na ander mense preek luister. Want daar is hier en daar natuurlijk iemand, die preek laastens wat rechtig. Hy preek 3 kwartier en hy sê niks in. Hy sê nie niks in. Hy laat jy net goed voel. Hy is eloquent, hy kan lekker praat, hy is charismaties, en hy manipuleer die woord. Hy geef jou 'n stuk styk, maar het lyk vir jou soos poelie. En so Pieter, en ek sien dit, koue prediking beteken, as geen vuur nie, as geen God nie, as geen Heilige Gees nie, dan gaan hy anders sê, lig, ek het vertaal nie, ek haal vir Spurgeon anders sê, hierdie paar punte, koue prediking is die eerste teken, Spurgeon, jy kan vir sê wat die jaar het Spurgeon geleef, in 18 ne? 18 En Spurgeon is vroeg in die 1900s geleef. Spurgeon was beskou as een van die grootste predikers van alle tye. In sy tyd, meer as 100 jaar terug, het hy dit goed gesê. Koue prediking. Lig sonder hitte, soos die maan se lig, maar nie son se nie. Daar's 'n oënskynlike lig, maar is nagemaak. It's not a true fire, it's a false fire. It's a human-made fire. Dis nie 'n Heilige Gees vuur nie. Dis 'n vuur wat deur die kerk se leierskap gefabrikeer is. Deur die musiek en deur die eloquence en deur al daai goed in die ligte en die ambiance en dit wat jy sien en die voordrag en dis alles gedesign om mense se aandag te hou met God, is nie noodwendig in dit nie. Die Heilige Gees trek jy na jou knieë, sit jy nie op 'n wolk nie. Die Heilige Gees trek jy na jou knieë as daar dinge in jou lewe verkeerd is. Die Heilige Gees oortuig jou, ja, van geregtigheid, maar hy oortuig eers van sonde. Hoeveel te meer sal die Heilige Gees nie 'n wedergebore kind oortuig van sonde nie?
omdat dit na die kruis meer dangerous is as wat dit voor die kruis was. Waarom sou die Heilige Gees nie doen? Dis die tweede. En dan praat hy van koue lofpryse. Die musiek klink mooi. Die band is effektief. 'n Goeie band. Ons kerk met professionele bands. Ons musiekgrade. Hulle lees musiek. Hulle sessie musicians. Waar ons kan enige musiek. En dan kyk ek hulle speel. Dit is net die teenagers wat ek geniet. Want hulle is emotional. Die teenagers raak emotioneel, want het is so emotioneel, die oukie wat sing so mooi, die gitaarspeler is so aantrekkelijk, die drummer ken die storie. Dit is alles samenwerkend en meelopend en meewerkend tot die entertainment-industrie van die kerk geworden. Mense ek veralgemeen natuurlijk nou. As ek hier baie dit sonderings en daar is baie van die muziek sê, goed het ek ook luister, ek sê in kerk geworden, ek nou luister. En dit is, ons jong mense kan jy miskyn. Jy kan jy miskyn, die woorde is nie altyd in lyn met die woorde. Die woorde is, die plek van die liedjie sê goed oor die Heilige Gees, wat jy nie by wil kan. Bijvoorbeeld. So, die koue lofprysing. Hier is die voorsweter, maar ons kry net hierdie dynamo van lofprysing. Zink, hier al daar bicycles dan moet sien. As jy hom so draai, dan praat my heilige en sy stadig getrap gaan hy as jy vloer. Julle sal dit nie ken nie, want vandag sê LED's met die batterij. Daai dit jy dynamo gaan, jy sit so op die fiets vast, dan druk jy die knop en dan slaan hy die motorkie so teen jou wiel. En dan sal so 'n wieltjie bedraai, dis die dynamo. En so vinniger as wat die wiel draai, so helderder brand die lig. So as jy nou in die nag iets wil sien, moet jy nie trap. As jy nie vinnig trap, dan gaan jy so vloer. Dis ook David Wilkerson gesê het, music has taken over the house of God. Musiek was belangrik. En hoeveel keer het Jesus oor dit gepraat? Dis 'n paar verwysings van sing, lofliedere, dan songs. Dit is sy plek. Nou Testament was die Levitiek. Lofprysing is die taal, musiek is die taal van worship. So as jy God se worship taal vat, en jy gee dit vir die wêreld, jy luister na die wêreldse goed. Dus ek luister na geen wêreldse sanger wat die gospellied sing. Ek sal die gospellied nie luister nie. Ek sal nie. En baie persoon sal het nie. As sy of haar daarin was, sal hy vir die Here gesing het. Ek in my plaat nou van Elvis Presley. Elvis Presley, het begin in die Baptiste kerk, gospelsang. Hy was 'n gospelsang. Hy het baie gospelsies gemaak. Die maak die grootste fout van sy lewe. Hy word ook geloofsaam. Ons ken die hartseer verhaal van hoe die gelewe het nie tot sy einde gekom. Ek sê by saam met Jesus werk. Daai jong besluit hy van sy televisie nie beantwoord. Daar was hy nie die Elvis wat van almal vandag hulle hartaanval het. Nie, dan was hy net eenvoudige gospelsanger wat ons geken het wat goed was. Jou keuse is wat saak maak. Musiek wat jy luister by die huis is up to you. Daar seker gospelmusiek wat ek nie luister nie. As ek al goed hoor, maar hy pas ek om sprong nie by die volgende. Jy moet jy wat leid die Heilige Gees. Koue lofprysing is wanneer jy kan sien dat die band sing en mense sing en die musiek is mooi, die melodie is mooi, dit 'n beat wat skrik vir niks. En almal sing saam en klap hande, maar ek wonder hoeveel van daai mense wat daar sing, het 'n Heilige Gees ervaring. Ja, miskien ons sing dieselfde ouetjies oor die oor. En dit het ook gedoen. Daar is nie musiek wat ons kan inbou. Dat is nie goed is complicated, ons kan dit speel. Dit is net 'n complicated. Maar as jy die nuwe goed is, gecompliceerd. En sovoorts, moet klaar maak, dit stop aan. Wat swak gebede en versuim om te bid. Julle het nou gesê, moenie los die heilige koeie in die sloot. Nou ek wil vandag daai heilige koeie alweer uithaal. Alhoewel ons bid hier beter gelyk het,
as wat afgesluit 4 jaar, en nog steeds die mense wat kom doen. Ek kan net jou vra, hoekom nie? Dis al wat ek kan vra. Moenie my antwoord. Antwoord jouself. Jy weet het hier, van ons oude mense, natuurlijk wat nie kan ry nie, vrouws wat alleen bly. Ek verstaan nie die goed is, die Here verstaan het nie, maar ek wil nie thuis toe gaan en dan gaan maak jy die saak met die Here uit. Nie as dit is nie. Maak die saak met die Here uit. En jy uitdag, van die kans, en gaan sê jy vir die Here, voor die dag is. Hoekom? Jy moet dat Here kom. En dan moet jy eerlik wees met jouself. Ek kan vir jou sê, ek kan vir jou 'n klassieke antwoord gee. Ek kan vir jou sê, dis omdat mense nie wil bid nie, of is bang om die maag te bid, of was maar verskoningssestel. Ons het nie baie tyd nie. Ons behoort tyd te maak met die tyd. Spurgeon sê swak gebeure, hy sê siellose gebeure, hy sê hartlose gebeure. Hy praat van gebeure wat nie 'n impak het as jy die Engels kan lees, wat hy geskryf het. Ek het dit baie verkort gesê. Jy kan gerus hoor wat Spurgeon daai het al gesê, want dit is so waar, van tyd waar ons leef, waarof hy geweet het hoe hy groot profeet hy was. Dat hy al hoe gesê is die profeet nie, maar die goed wat hy gepreek het, is profeties vir wat nou gebeur in ons lewe. Swak gebeure en swak bydraes. Ons hou nou die dag, geliefdes, dis baie mense in die kerk wat regtig gee, hoor, so asseblief, dankie. Dit is onthou, dit is nie, hier is nie, die is baie nie kan gee, ek is midde. Ek praat nou oor die algemeen, want Spurgeon praat oor die algemeen. Hy sê swak bydraes. Ons is nie baie groot gemeente. Kan jy groot budget verwag van 'n gemeente van ons size? Ons het nou die kerkraadsvergadering gehou, een van ons nuwe lede, toe die finansiële verslag sien en dan sien die budget, terwyl jy net is die kerkse budget, dis die kerkse. Dus dit is nie die budget, ek het sy kop geskik. Ek dink, 'n hele paar ouens in die gemeente se salaris is groter as die kerkse budget. Dis fyn. Money for us ministry, ek is nie 'n plaasgeber op jou. Waarom vir jou sê, betaal jy 10e, en dit behoort aan God. Maar ek gaan vir jou druk sê. Dit is alles te doen, met die hart van God geword. Jy sien daai hele weer, en nou die laaste punt wat ons skryf. Daai hele weer gaan nie na die skatkis toe. Al as Jesus is die skat. Dis snaaks, nie? Dis die eerste keer in die Bybel waar so is gedaan. Die Here het die gewoonte gehad om liefdes te doen. Dis het nie die diens, waar Jesus sê, dis het nie. En dan as die mense uitloop, ek het nie vir. Ek het dit doen. En die Here het elke geleentheid gebruik om te teach. Nie om te oordeel, om te teach. En elke geleentheid gebruik, want hier kan jy die hart van 'n mens die duidelikste sien. Want ek kan nie jou hart sien binne in jou. Ek kan jou gesindheid sien, ek kan jou gesindheid net sien soos wat dit manifesteer in jou dade. Ok, dit tel nie net vir dit nie, Jesus sit natuurlijk op ander plekke ook nie. Hy sit daar langs jou en wonder wanneer gaan jy opstaan en jou rottom gaan uitleef. Hy sit daar langs jou en wonder wanneer gaan jy die Bybel gaan lees, wanneer gaan jy die Bybel gaan bid. Die Here sit daar in jou kamer, daar by jou Bybel. En hy wacht, bekyk, wat gaan jy doen met die Bybel? En as jy lees, hy sê, ons moet een verder, ons moet doen, die secondes, en weet, slaap. Morgen nou nie as jy kyk, die shower, in die kamer, werk. Hy gaan ook daar sien, en al die werk, gaan hy daar so langs jou staan, en kyk, hoe doen jy op? Hoe praat jy met die werkers? Enzovoorts, maar die voorbeeld wat die Here self gegee is waar dit die skik is. En kom ons sê dat Markus en Vincent is nou blik. Lieke is arm, sy is die arme Here. En hy kom en hy gooi huisraad in. Maar hy nog 100.000 die bank, so hy gooi huisraad nog baie geld, bijvoorbeeld nou, kom sê, Vincent kom en hy doe die selle. Hy, dit maak nie seer nie. Hy wil graag wees, dat ek nog geen gee, maar maak nie seer nie. Jy sien, dit is
hoe die Here 'n hart toets. Hy toets ons, hy stretch ons, om te kyk wat in ons hart. It's easy to whistle a joyous song when you're standing on top of a mountain. Not so easy to sing a joyous song when you're in the bottom of the valley. En daai joyous song wat jy sing at the bottom of the valley, bring eer aan sy naam. Meer as daai wonderlike liedjie wat jy gefluit het daar voor dit alles goed gegaan. Vir daai wederweer, dit wat sy hier gaan ingooi, gaan ons seer maak. Die Bybel sê, sy het ingegooi alles wat sy gehad het om van te leef. Ek is eerlik met julle, baie eerlik sê, ek sê, ek het nog nooit, ek kan onthou, alles ingegooi wat ek gehad het om van te leef. Jy sê, miskien ek wil as gemeentere, maar ek soek challenges, maar ek sê moet lief, ek kan nie onthou nie, ek het nie so. Dit nie, ek het al ooit, en asseblief hierdie sê ek nie, jy moet nou vandag doen, want dan gaan jy my hele boodskap verkeerd verstaan vandag. Dit is Jesus aan die woord, hy sê vir sy disciples, hy gebruik het vir teaching, hy sê vir sy disciples, wie van julle dink, julle het meer ingegooi. Nou hulle was lank genoeg saam Jesus, om te weet wat Jesus bedoel. Hy sê van meer daar, hy vrou het meer ingegooi. Maar kom ons sê, hy het 1000 rand ingegooi, maar hy het ook 100.000 rand die bank gehad. Sy 10 rand ingegooi, maar sy het net 10 rand gehad. In Godse oor, is daai 10 rand meer as daai 1000 rand. Waarom? Want sy het haar hart hier ingegooi. Sy het haar hart hier ingegooi. Hulle het in hulle oorvloed ingegooi, sy het haar lewe hier ingegooi. En so werk dit nie net met die skatkis nie, dit werk met alles, so selfs met die nagmaaltafel. Hierdie verteenwoordig alles wat Jesus gedoen het. Hierdie verteenwoordig 'n onherkenbare gebreekte liggaam. Die Bybel sê hy was onherkenbaar verlam. Andere, hy was uit mekaar uitgebreek en geslaag. Dit is sy liggaam. En nou kom die Here sê ons moet dit eet. Maar wanneer ons kom om dit te eet, dan staan hy weer by die tafel. Dis dan net my verduideliking. Dan staan hy by die tafel, jy gaan dit nie in die Bybel lees nie, dit is my omskrywing. En hy kyk, ons gaan maar weer vir Markus hulle gebruik. Hy sê Markus het, hy's gewoond aan nagmaal, gebruik het baie. Kom en neem die broodjie, hy druk die saap, hy gaan sit, hy's reg. Maar die arm weer kom, hy sê, Here, ek is niks sonder U nie. Ek self is gebreek, maar dankie Here, dat U is vir my gebreek. Ek voel niks anders nie, maar vir U. En ek is so dankbaar, dat ek deel van die liggaam kan wees, en ek is so dankbaar, dat U liggaam vir my gebreek is, ek is so dankbaar, vir U bloed wat vir my gestort is, want sonder dit was ek verlore, halleluja, prys U naam, mag dit my voed, ek is so dankbaar, ek wil niks anders sê nie, as U, en U as gekruisigde, en het sal wat Paulus kan sê, vir my is dit soos vir Paulus, om Christus te sê, te ken, en hom as gekruisigde, is die toppunt en die bottom line, alles in een, vir Paulus. Nie dat hy iets is. So wie is ek en jy? Om nie ons hart daar aan te sit. So my gebed is, ek gaan sommer nou hier bly, my gebed is, dat ons hierdie jaar nie godsdienstig sal wees nie, maar ons alles wat ons doen, van die nagmaaltafel, van die worship, die prediking van die woord, die gee van gawes, die manier hoe ons mens gaan werk, ons skoene vir bereidwilligheid, ons kan luister maar, dat al die dinge eg sal word, dat ons by die gebed sal begin, op ons knie sal gaan en sê, Here, breek my hart, al die vleeslikheid uit, hierdie traan in die agtigheid, hierdie gewoonte godsdienst, bring lewe terug, maar nie net vir hom vra nie, maar begin dit lewe. Jy weet, jy kan nie vir die Here sê, ag Here, gee weer lewe, en dan bly jy by huis nie, as ander mense in die kerk is nie. Jy kan nie sê, Here, ag asseblief voorsien vir my, maar jy bid nie.
Wil jy nie vir die Here sê, Here, ek wil staan op die woord, maar jy lees die Bybel nie, jy ken nie die woord nie. Laat ons eg word, want God kan die kaf van die koring onderskei, en hy weet wat in die hart van die mens is. En as jy oneg is, moenie afgebreek voel nie, daar is geleentheid vir jou to take a different course. Gaan verander jou lewe, verander jou prioriteite, keer terug na jou eerste liefde, en jy sal sien hoe jy met rasseskrede 'n godsman en 'n godsvrou gaan word, gevul met die Gees en die salwing, en dit sal nie verbaas, as jy ook soos 'n Petrus kan loop, en as jou skade weer op 'n sieke val, dan word daai persoon gesond nie. En dan jy weer vertrek en loop, en die mense se knie knak van die salwing van die Heilige Gees nie. Dink jy dit is net moontlik vir Elia, net moontlik vir Dawid, net moontlik vir Paulus, vir Jakobus, vir Johannes? Nee, dit is nie net moontlik nie, maar noodsaaklik vir elke disipel van Jesus. So gaan jy die tyd uitkoop, want tyd is ons grootste vyand. Ons is lui. Ons wil nie ons TV-tyd, ons ontspanning tyd en daai goed prys gee nie. Ons dink ons verdien dit, ons het hard gewerk, ons mag ontspan. Daar's niks wat jou verkoop soos 'n tyd in die teenwoordigheid van die Here nie. Dis soos 'n vakansie, wanneer jy 'n Heilige Gees gedrewe diens het. Dit is soos 'n vakansie. Jy voel verkoop soos wat geen seevakansie hier binne voel nie. Daar op die TV gaan die duiwel net 'n klomp gemors toe opskep in die hoofd. Jy gaan 'n klomp gemors eet, en as jy iets kyk, daar asseblief sif die gemors uit. Raak al moeilik, moet sê. Wat doen jy met jou tyd? Wie van julle ouers was in die aand? Dit ons sien, maar ons oud genoeg. Ja, my pa. Wat hou julle? Die eerste dag is die grootste skok in jou lewe, as jy daar kom en lewe op, regtig soos slegter as op ons op Bollymaan. En dis regtig ek. En jy kan dit verstaan. En na tyd, want jou broer was nou al daar, hy het jy vertel hoe jy gaan suffer daar, nou suffer jy en suffer. In 2 maande, hulle verander jou in 2 maande se tyd. En 'n mens wat jy nie gedink het, jy ooit mee sal kom. Luister, my generasie se 18-jarige ouetjies is die vandag se generasie 18-jarige ouetjies. My ouderdom was 18-jarige ouetjies al geword. Hulle het al geveg. Sulke dinge. Hoeveel te meer? As ons wat leer in die Heilige Gees. As ons weer maak, op 'n slegte, negatiewe manier, 'n verandering in 2 maande, en jou kan bring deur dissipline. Wat laat ons dink dat dissipline hoort nie ook in die kerk? Dissiplineer jouself. God se tyd is God se tyd. Not debatable. Not debatable. My familie weet, ek kan kom kuier met hulle. As hulle nie saam kom kerk nie, bid wag hulle vir my. Relax. Ek gaan nie sê maar ek het nou mense gekry, ek kan nie kerk toe kom. Nee, as ek ook ongelowig is, ek nou kerk toe gaan, fijn, wat is rij? So ongelowig is, wat ek jou nie nood? Soulik, dit is so die platforms om hier om te sê, jou tyd. Ek weet, mense, liggame, vir as jy ouder word, liggame kan nie die kans vat nie, ek sê van hulle, soos voor. Maak soos ek, kry jonger oukie, om jou te help. Ek gaan dit werk, werk op simpel, maar ek is baie trots op hom. Maar wat ek bedoel is, delegeer dan, soos Pieter, hy kan alles oor delegation sê, alles, hy is expert oor delegation. Hy kan vir jou sê wie wat moet doen. As geen scenario, waar jy dink, jy kan nie inspireer, jy is oud, jy is nie moeg, jy is nie, en jy jongens, ek weet, ek was ook jong, jy het nog een lewe wat jy moet uitkap, fisies. Jy moet eet, jy moet leef, jy kan nie net, nou, in 'n grot gaan bly en net Bybel lees jou dag, nie nog aan versorg. Jy moet werk. My vrees is dat as jy nie die Here begin, jy die verkeerde plek gaan eindig. En ek weet nie hoeveel tyd is oor nie, dis baie min, en ek weet nie, ek het 'n inpad geleef wat jare gevat het. Ek weet nie of vandag so jong mense tyd het om wat pad geleef het. Dit is belangrik dat jy nou al,
En ek is wonderlik, nou moet ek sê, ek weet ek al jou lang wees, nou dag maar hou as ons klaar. Ek sê dit baie vir ons jongens, ek is baie trots om te sien wat gebeur. Kinders wat spontaan vir mekaar bid, en ek hou dit op, hulle weet van my, maar ek hou dit op. Hulle meer van die Here in hulle, as wat baie oude mense het, ek wil sê. En 'n kind is ook meer eerlik, hulle is ook meer oop. Hulle is meer ontvanklik, maar ongelukkig ook meer beïnvloedbaar. As gevolg van groepsdruk en als die ding. So, miskien wil ek net by sê, dat wanneer ons bid en terugkeer na die kern, dat ons nie ons kinders sal vergeet. Hoekom dink jy dat ons jeug in die kerk te doen? Want Vrydag is hulle kerk. Hulle op die kom sit nie. Dis vervelend vir hulle. Is dit reg? Nee. Hulle moet kom. So wat gaan ons doen? Om ons jong mense in te trek, dat hulle actually deel raak van die gemeente, nie net spectators wat in maandbasis kamer kom sit en hoor die ou pastoor preek en ons as kinders van ons huis doen, nie dat hulle kan actually begin iets doen. Dit is deel van my visie vir hierdie jaar. Ek wil afsluit deur te sê, gaan huis toe, ondersoek jou hart, asseblief nie jou kennis nie. Ek het baie mense in die Bybel so kan opsê, maar hulle lewe is nie meer reg, asseblief nie. Dit is goed om die Bybel te ken, jy moet dit ken, maar dit is nie 'n maatstaf van jou geestelikheid. Maatstaf van jou geestelikheid is jou kontak met Jesus. Dit is die maatstaf van jou geestelikheid. Dus ek kon die Here vissersman ek gebruik het om Petrus was 'n visserman, hy kon die Sanhedrin, die professors met 10 PhD-grade van die Sanhedrin van die Universiteit van die Jode, nie regtig nie, maar so aan, hy kon nou op hulle plek sit. Die kennis wat God is sy gees om te gee. Hier is die kennis onder andere, Petrus het 3 jaar saam met Jesus intensiewe opleiding gekry, so. Voor jy nou sê, as jy nie iemand op Bybel lees, jy moet Bybel lees, dis die openbaring van God. Nou, manne wat my gaan help, die kan so wat voordeel kom, terwyl hulle kom, wil ek toch net vraag dat, as jy die moed het, nie hardop nie vir my nie, die rede kom ek nie altyd golf doen vandag is. Julle sal sien, ek sê van my pastoor en maak nie baie altyd golf. Ek het geleer in al my ervaring, voor ek pastoor was, dat altyd golf is goed en wel, maar dis baie keer dieselfde mense wat dieselfde altyd golf instaan. Ek wil jy moet eerder dat die huis gaan sit one-on-one met jou Here. Nie saam met jou man, nie saam met jou vrou, saam met jou, nie saam met jou. Jy gaan sit daar. Jy gaan sit daar. Jy maak die Bybel oop. Jy sit voor die Here. En as dit jou begeerte is, dat jou hart ten volle van nou af van ons sal word, sê dit vir hom. Sê jy dit vir hom. Ja nie, ek wil dit vir jou. Gaan sê jy dit vir hom. In jou eie tyd, op jou eie plek, in jou eie woorde. Maar gaan wees eerlik. En dan kan ek jou die versekering gee, dat die God wat ek dien, sê in sy woord, dat ek sal hom, wat na my toe kom, nooit uitwerk nie. Nooit beteken nooit, as ek nie nooit was nie, dat ek van Israel nagemaak. Nooit. Maar gaan bereken die koste. Gaan bereken die koste. Wat gaan dit van jou vraag, wat gaan dit van jou verwag? Tot hoe 'n mate gaan jy die vlees bekruisig? Hoe gaan jy, wat gaan jy maak met die prioriteite? Moet jy jou prioriteitslys heeltemal verander dalk? En gaan jy jou prioriteite kan uitvoer, en is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om die tyd uit te koop? Is jy bereid om die offers te bring? Is jy bereid om te doen wat nodig is, sodat jy daai hartsbegeerte van jou, dit vir jou kan werk? Naamlik, dat jou hart aan Jesus sal behoort. En ek kan vir jou vertel, as die Here Jesus jou hart aangeraak, amen. Al jou probleme wat so groot word, was skielik so groot. En jou God is skielik so groot. En skielik hoor jy nie meer, skielik vertrou jy, skielik groei jy om, skielik verstaan jy wat die beloftes beteken en hoe jy die beloftes uitkom.
En die beste van alles is, daar's geen lekkerder gevoel as om te weet, jy is in die wil van God. Dan kan jy al die punishment vat wat van my afkom. As jy weet, at least is op die rots. En alle eeuwigheid weet ook. Amen.